Hier is 5 dinge wat jy moet weet van Radovan Krejcer. Hy het in 2007 van die Seychelles afgekom onder 'n vals paspoort en hy is op Ouer Tambo lughawe vasgetrek. In die paspoort was sy naam Egbert Jules Savey. Hy word gesien as hierdie groot mafia baas in Suid-Afrika, maar eintlik is hy 'n kleinerige middelmatige vis en in die Kaap is daar van die mafiabase wat selfs groter as hy is en dit is waar hierdie eislike oorlog tussen die twee groepe vandaan kom. Hy is in der werklikheid 'n baie vriendelike, aangename en charismatiese mens. Jy sal lekker saam met hom kuier om 'n braaivleisvuur want hy verstaan wat jy vir hom vertel, hy is baie intelligent en hy gesels lekker oor enige iets onder die son. Maar bronne beweer Krejcer is gewetenloos. Hy het nie vriende nie, maar hy het pionne. Daarby kom Krejcer uit 'n baie ryk familie uit. Sy ma, Nadezhda Krejcerova, word gesien as een van die 10 rykste mense in Tsjechië en besit onder meer 'n drukkery.